Respek word verdien, dit word nie net weggegee nie. Jy verdien respek. Ek wil respek uitdeel vandag aan Oom Vossies. Hy is op TikTok, hy is amper 66 en hy doen digital marketing like a pro. Hy het ook niks geweet nie, die oom was op SassaPay, man, SassaPay, wat, R2200 'n maand. Wat maak 'n mens met dit? Ek meen die algemene inkomste, medium inkomste in Suid-Afrika vandag om 'n lewe te kan maak is R20 000. As jy nie dit het nie, is jy in jou chops in. So respek vir Oom Vossies wat absoluut homself daar buite sit, nê. En mense, ja, hulle wil hom kniehalter, hulle wil hom aftrap, maar hy oom ploeter voort. Hy gaan voort en hy verdien sy geld, want hy wil graag vir homself 'n beter toekoms skep. So en digital marketing is die plek. Jy het nie opleiding nodig nie, want die opleiding word gegee. Jy het nie skills nodig nie, want die skills word vir jou geleer, stap vir stap, elke dag. Jy het nie tech savvy nodig nie, want wat ek geweet het van tech, nee, as 'n kat dit inkry, vrek hy binne 2 sekondes. So ja, minder is 'n kat van saffraan. So respek, nê? Ek wil vandag vir Oom Vossie respek uitdeel. En daai ander gogo ook op TikTok. Joh. Kykie, sy operate digital marketing. Sy's absoluut aan die gang en sy's ook 'n vrou van amper 70. So as hulle dit kan doen, nê, dan hoekom nie ek nie? Hoekom nie jy nie? En dan is daar Christel Stoop. Sy is 'n vrou van in die 40. Sy is 'n enkel mamma. Sy is my mentor en sy het nou haar R3 miljoen geslaan. Want ons verdien in dollars, dis wêreldwyd. Yes. Digital marketing is wêreldwyd, want almal is aanlyn. En Christel Stoop, my mentor, het haar eerste miljoen binne 4 maande gemaak. R4 miljoen. Ag, 'n miljoen rand binne 4 maande. Sy is nou 10 maande in digital marketing en sy het R3 miljoen gemaak en sy het dit 3 miljoen mark geslaan terwyl sy op verlof is, op vakansie saam met haar kinders, want daar's automated systems en dit werk vir 'n mens. Ek meen, dis 'n spoeg en plak. Jy freaking leer net wat in die programme is en jy pas dit toe en jy maak geld. So as sy dit kan doen, kom ons terug. Respek. Want die enigste werklike persoonlike input wat 'n mens in digital marketing moet sit, is jou tyd, is jou deursettingsvermoë, is jou aanhou, uithou, moed hou, bek hou. Nou moenie jou bek hou nie, want jy moet jouself daar buite sit. Maar om dit 'n sukses te maak, dis al. Jy moet net aanhou, uithou en voorthou, want hierdie wiel is rond. Hierdie wiel is absoluut rond. Dis 'n proven besigheidsplan. Dis 'n proven, ek meen, Desiree is al op 5 miljoen. Christel is op 3 miljoen. Daar is al 10 miljonêers in Suid-Afrika. Ek dink ons gaan nou vir die 11de een in digital marketing. So al wat ek hoef te doen, is om my tyd te gee en hier is ek. Hier is ek. So hier kom ons terug. Respek Oom Vossie, respek Christel, respek daai ander miljonêers. Respek Desiree. Respek aan Leandri, die mamma van wat daar in die Karoo is, wat werk vir haar kinders. Respek aan die pappas, enkel pappas wat ekstra geld wil verdien om hulle kinders 'n beter toekoms te verseker. Respek. Dis wat ek vandag wil daar buite sit. Respek vir daai mense. En ek hoop en ek glo en ek kan en ek sal dieselfde verdien. So as jy meer wil weet, hier is my call to action weer 'n keer. So as jy ook meer wil weet en jy voel jy het dit in jou om digital marketing 'n go te gee, nê. Nee, klik op die link in my bio en leer net 'n bietjie meer. Leer net 'n bietjie meer, sy kous. Mooi dag verder.